Goeiedag, dit is Steven Duits. Ek is nou in my 10de week, maar in die video wil ek met jou gesels oor die dinge wat ek langs my bed gehou het, vooral aan die begin, en dan stelselmatig dan losse mens maar van die goed soos die beter is. Maar vooral aan die begin is ek die hospitaal kom, toe die hospitaal het gekom het, het ek maar die pakkie langs my bed gehou. En dit is namelijk, kom ons begin by die begin. Ek weet, ons Afrikaners, so ons nog gelovige mense en so, ek het my altyd maar gebid saans, dat die Heere my moet beskerm en bewaar, en jy besef, as jy geopereer is, jy is kwetsbaar, man kan by jou huis inbreek, kan een brand uitbreek, jy kan niks doen nie, jy moet nog genees jou, daar kan so klomp dinge verkeerd loop, so, my ek gaan met die aand, jy slaap altyd met een gebedje, en dan het ek altyd maar kussing, extra kussing saam, want miskien het ek pijn soggens, dan sit ek het onder my voet, nie onder die knie nie, en die voet moet reg gewees, so onder die voet laat ek het rus, so bietjie, so die kussing is daar, dan denk ek natuurlijk my krikke, as iets gebeur, ek wil nie graag opstaan, en ek het nog nooit in die nacht opgestaan nie, maar in noodgeval, ek kan nie op my eie beweeg, so dan denk ek my krikke, en daar so. Dan na die ander dingetjies, ek het, dan maar altyd my pijnpille by my gehad, ek begin maar, voor gaan slaap, moet mens maar jou pijnpilletjes, anders ga jy nie rissie en so aan, aan die begin, nee? Dan het ek ook een waterbottel hierso gehad, om daarom die water te kan drink, saam met die pijnpilletje, op die keer kan mense lekker die pijnpille drink sonder die water, nee? Maar onthou die, dan doe ek ook my ou peepot, my peeboteltjie, die peeboteltjie is maar noodzakelijk, want in die nacht het een mens maar behoeftetjie, en dan hoef jy nie op te staan, jy kan met jou peeboteltjie gryp, maar jy sal sien die peeboteltjie en die waterbottel is verskillend, nee, jy weet mys hoekom, jy wil nou nie gaan staan en verkeerde goed drankie, ok, so die donkere verkeerde ding grypie. Dan is daar ook, het ek ook maar extra lig, want jy weet, ons is ons maar nou in Suid-Afrika en load shedding en al die goed. Ek moet ook sê dat daar ook, ek sorg ook dat daar die kamer deur oop is, en dat daar lig, miskien van die gang af, in die kamer inskyn, want mense maar altyd die lig nodig. Ek het tot my skok gesien een keer toe die kombeers afval, as iets moet gebeur, en ek so op die kombeers gaan trap het met my kruk, dan was daar my groot fout. Dan, miskien, dis nou weer maar iets extra, wat nie allemaal nodig het. Kijk, ek is een diabeet, miskien is daar mense wat suiker het, en dan moet ek maar betek hier, vooral nie begin my suiker gereeld meet, want jy moet jou wond gezond kry, so jy suiker moet beheer. Dan denk ek ook maar bietjie rooibos tee, as my suiker bietjie hoog is, te drink, want die rooibos, die bring my suiker af, lekker die nacht, en dan het ek die ou tangetjie, ook maar net in geval iets een bietjie buiten beheer raak, waar ek ook my kan sien nie, die ou braai tangetjie, of my kombeers daar onder by my voet, ek kan nie so lekker daarby omkom nie, wat ek optrek of aftrek, of wat ook al, en ek dit, en dan het ek maar altyd my ou selfoontjie by my gehad, dit is my vir die wis en die onwis, maar natuurlijk gelaai en kracht en soan, maar net vir niets gebeur. Maar dit is maar die oppakkie wat ek altyd gehad het saans, en soos ek sê, die dinge raak stelselmatig minder, die pijnpil is so baie nodig, jy het suiker is om begin onder beheer raak, die kussing is nie nodig, en so in die krikke het ek nou van ontslaag raak. Maar, thank you very much for watching this video, we love constructive comments and criticism, please like and share this video and please subscribe.